Right, my ervaring in die buitelewe kom eintlik maar van kleins af. In die buitewereld groot geword en sedertdien bly ons maar buitelewe mense. Dan my eerste kennismaking met Bushwakka was by 'n buitelewe skou, baie jare terug. En toe was Jeremy nog daar wat vir my baie gehelp het daai tyd. Uiteindelik was dit ons die safari cargo. En ons het hom seker so 15 jaar terug gekoop. Dit was een van die eerste produkte gewees wat Bushwakka gebou het. Ja, nee, die Bushwakka was 'n goeie produk, goeie kwaliteit en op daai stadium was die Safari Cargo vir ons die aangewese produk gewees. 'n Ander voordeel ook hoekom ons daai keuse gemaak het is maar omdat daar 'n goeie diens was wat altyd beskikbaar was en jy kan enigiets of enige tyd 'n verandering laat maak. Heidiglik is ons Bushwakka kliënte, ek sal hom definitief aanbeveel. Ons is nou al 15 jaar kliënte en kry nog van die begin af baie goeie dienste.